Die gesondheid van bome word dikwels onderskat. Vooral as dit kom by voedselproduksie, ons praat maar gereeld van plantgesondheid wat belangriker is. Maar kom ons praat oor die gesondheid van bome en ek verwelkom graag vir professor Mike Wingfield van Universiteit van Pretoria. Mike, hoe belangrik is siektes by bome in die wêreld? Mense, baie dankie vir die vraag. Ek dink dit is belangrik dat mense verstaan dat die gesondheid van bome ontsettend belangrik is. Mense, ons miskien almal is geneig om te dink aan plante wat belangrik is vir die produksie van kos, maar bome en die gesondheid van bome is net so belangrik. En patoloog het begin besef dat bome siek word baie lank terug, die einde van die 1800s, waar een verskriklike siekte uitgebreek het in die VSA, wat 'n spesie van boom, en dit was omtrent die helfte van al die bome op die ooskus van die VSA begin doodgaan. En na die spesie, dus kastanjebome, was so te sê uitgeroei. Die oorsak was 'n swam wat ingekom het van, ons weet het nou, dit was nie geken nie, maar het is 'n swam wat ingekom het, 'n swam, ons noem hulle patogene, die oorsak van die siekte, het ingekom van Asië, en die bome, net soos COVID, was, soos ons sê, naïef host, die bome het nie geweet wat die siekte was, wat die patogeen was, en hulle het begin doodgaan. En daardie tipe gevalle, is daar min of meer niks wat gedoen kan word. Vir mense byvoorbeeld, vat byvoorbeeld COVID, het ons vaccines, pille, medisyne wat kan gebruik word, maar daar is nie medisyne, so te sê, vir bome. Nou, dit was een probleem, maar op daardie stadium het mense begin wêreldwyd besef dat soortgelyke siektes van bome besig was om uit te breek oor die noordelike halfrond en later, daar is baie gevalle van soortgelyke gevalle in die suidelike halfrond. En dit stop nie, dit gaan maar aan. So ons het baie, baie voorbeelde van spesies van bome wat siek word en ons verloor spesies. En dit is 'n ontsettende belangrike saak. En in Suid-Afrika? Ja, wel, dit is belangrik om te doen in ons land. Eerstens moet ons erken dat ons minder tegnologie gehad, minder mense gehad het, wat gekyk het na soortgelyke probleme. Die eerste studies op siektes van bome was op bome wat geplant is vir bosbou, natuurlik, want dit is wat gesien word. En dit begin min of meer 100 jaar terug. So dit is tyd wanneer bosbou begin het in die land. Maar ons het baie, baie voorbeelde. En ek is jammer om te sê, dat elke jaar is daar nog van hierdie. Ek was verlede week in die Kaap, af in die Franshoek Vallei, waar 'n nuwe siekte uitgebreek het in ons inheemse sederbome. Baie bekend deesdae is byvoorbeeld die feit dat baie van die fynbos besig is om agteruit te gaan. Dit is veroorsaak deur 'n soortgelyke mikroorganisme. Daardie siekte heel waarskynlik van Asië ingekom het. Ons baie mense is bewus byvoorbeeld van hierdie tinkewertjie. Mense praat oor dit, is 'n verskriklike Engelse naam, as 'n wetenskaplike naam. Natuurlik, die Engelse naam is polyphagous shot hole borer, klein kevertjie wat in bome ingaan. Die kever woon in 'n symbiose saam met 'n swam patogeen, en dit is besig om ontsettende groot getalle bome dood te maak. Johannesburg is 'n voorbeeld. Daar word nou baie aandag daaraan geplaas, maar daar is nie maklike antwoorde nie. So ja, terug na die vraag toe, hierdie probleme is nie net in die noordelike halfrond, dis wêreldwyd. En in die meeste gevalle is die probleme veroorsaak deur ons. Mense ry wel voor COVID, maar mense ry wêreldwyd meer en meer. Ons stuur ons produkte wêreldwyd en saam met ons en ons produkte dra ons nuwe organismes rond wat hierdie siektes veroorsaak. So ons is eintlik in die begin die oorsaak van die probleem. Selfde met COVID. Is siektes wat by bome voorkom net so belangrik as dit kom by voedselproduksie? Dit is altyd 'n interessante vraag. In baie gevalle word ek gevra, wel, jy hele span werk op die siektes, die gesondheid, nie net siektes nie,
Want insekte is natuurlik ook betrokke. So dis gesondheid van bome, dis bome, maar ons moet maar liever dink aan mielies en ons plante wat kos produseer. En dit is vir my 'n baie interessante vraag, dis 'n vreemde saak. Ons moet eerstens dink aan, wel, ons sal nie hier wees sonder bome nie. Bome, sonder bome het ons nie water nie, en ons nie lig om in te asem nie, ons sal net nie hier wees nie. So, vir die bome in die sin van die produksie van suiwer lig om in te asem, vir water om te drink, die gesondheid van die grond is ontsettend belangrik. So in 'n manier is dit alles belangrik. Die gesondheid van die mens is belangrik. So, eintlik, in my mening, moet ons meer bekommerd wees oor sektors van bome, as byvoorbeeld mieliesektors. En ek moet versigtig wees, my collega's sal miskien daaroor lekker redeneer, maar mieliesektors, ons het, mielies groei vinnig bome, boontjies nog vinniger, en ons het chemiese stowwe en ander maniere om te verander. As een baie belangrike sektor van byvoorbeeld boontjies uitbreek, kan ons die type boontjies redelijk vinnig verander. As een sektor van bome begin, is daar baie min wat gedoen kan word. Ons kan nie oor groot areas chemiese stoffe gaan rondspuit nie, want dit is ontsettend problematies vir die omgewing. Dit kan net nie gedoen word nie. En om, as het bosbou is, commerciële bosbou of vruchtebome, daar die bome groei vir jare, ek kan nie onthou hoe lang voordat een avocadoboom begin vrugte produseer, dis 4-5 jaar. As daardie bome begin siek word, vat het ontsettend lang, 20 jaar of langer, om nuwe types bome te kry om te plant. So dit is in die kommersiële kant. In die inheemse boomsituasie is daar min of meer niks wat ons kan doen. As 'n ernstige siekteprobleem begin en uitbreek, is daar min of meer niks wat gedoen kan word. So terug na daardie, waar ek begin het met die voorbeeld van die kastanjesiekte, en daar's baie ander. Daardie bome is maar weg. En dan mens moet, en dit kan die groot gedeelte van die omgewing wees. So ek, tot en mate is ek meer bekommerd oor die verskriklike siektes van inheemse bome, die natuurlike bos, in vergelyking met byvoorbeeld ek sê nie die siektes van ons kosplant is nie belangrik nie, natuurlik is belangrik. Die sekuriteit, kossekuriteit is 'n massiewe probleem. En dis wel bekend, maar ons moet nie vergeet van die belangrikheid van bome en die gesondheid van bome. Want terug na jou vraag toe, dis net so belangrik. Mike, baie dankie vir jou tyd. Net ter afsluiting 'n paar gedagtes wat jy graag met ons kykers wil deel. Thanks, Lisa. Ek het altyd baie gedagtes. Ek sal twee sake noem. Eerstens, die belangrikheid van tegnologie. Ek dink ons sien in die laaste 2 jaar dat ons gesien wat gedoen word wêreldwyd wanneer 'n belangrike menslike siekte uitbreek. En dis fantasties wat gedoen was en vinnig. Ons het stowwe geproduseer om mense gesond te maak, daar's nuwe medisyne, ons begin verstaan oor social distancing, hoe siektes versprei, en al daardie sake is net so belangrik vir die gesondheid van plante in die algemeen, boomsiektes natuurlik ook. En ek dink die les wat ons kan leer, is ons het fantastiese tegnologie wêreldwyd om te begin, om plantsiektes beter te verstaan, en die sake, daardie tegnologie is beskikbaar. Die saak is ons gebruik nie wat beskikbaar is nie, en daar is 'n groot nood om te belê in die tegnologies en toekomstige tegnologie om te sorg dat ons gesonde plante het in die toekoms. En die ander klein puntjie, ons oor baie deesdae oor klimaatsverandering, en dit is ook ontsettend belangrik, soos klimaatverander, en dit is 'n ingewikkelde saak, areas word natter, warmer, droër, en siektes pas aan daarby. So ons het baie gevalle van nuwe probleme wat ons sal moet begin studeer en verstaan met betrekking tot plant, gesondheid en dan klimaatsverandering. So sê professor Mike Wingfield, hy is van die Universiteit van Pretoria, en hy het vandag met ons gesels oor die belangrikheid van boomgesondheid.